Dit is Woensdag die 22ste Mei en ek het vanoggend met my uitsending by Radio Roepsein nie die kamera saamgevat om my uitsending mee op te neem nie. So ek gaan so 'n bietjie van 'n herhaling doen van wat ek vanoggend uitgesaai het met iets wat daarby kom. Nou my tydgeleefse naam is so terloops omdat dit van 9 tot 11 in die oggend is. En dan sê ek ook so terloops met 'n dagboekgedagte vir die dag waarmee ek die program begin. Nou vanoggend sin is die woorde, hou jou vrese vir jouself, maar deel jou dapperheid met ander. En dit is wyse woorde wat gesê is deur iemand, ek moet dit in my dagboek kyk, ja, Robert Louis Stevenson het dit gesê, keep your fears to yourself, but share your courage with others. En toe wonder ek of mense sal dink dit is die waarheid, behoort dit so te wees of nie. Moet jy dalk ook jou vrese met ander mense deel? Want dit is soos wat Brené Brown sê, om vulnerable te wees, né? Om jou swakhede met ander mense te kan deel, is dan ook op 'n manier terapeuties en helend en so aan. So is jy iemand wat jou vrese vir jouself hou, maar jou dapperheid met ander deel? Of deel jy toch 'n bietjie van jou vrese met sekere mense, met ander woorde, om dan nou vulnerable te wees. Dit is seker iets waar 'n mens lank kan gesels. Nou, ek het paar video's gelede gepraat oor die verkiesing wat voorlê. Nou is dit om die draai, die 29ste Mei. En toe het Wynand ook nogal vir my gesê, wees versigtig om daaroor te praat, want dit is 'n sensitiewe onderwerp. En ja, ek is wel degelijk bewus daarvan. Nou is daar ander onderwerpe wat ook sensitief is, maar dit is mos maar die goed waaroor 'n mens behoort te praat. Nou iets wat ek gesien het in die laaste tyd is bekleierry. Bekleierry onder mense oor 'n verskeidenheid van goed. En ek het eendag vir iemand gesê, weet jy wat, as jy 'n ouer is, dan sal jy weet hoe afskuwelik dit is as jou kinders beklei, nê? Want jy weet nie wie het dit begin nie, jy weet nie wie is nou eintlik skuldig en wat is daar nou presies gesê nie. Al wat jy wil hê is, jou kinders moet goed oor die weg kom. As jy iewers heen ry, dat dit 'n aangename rit en 'n dag sal wees, sonder bekleierry. En as jy nie 'n ouer is met kinders wat beklei nie, dan kan jy dalk onthou as jou ouers met mekaar beklei het, dit is nie lekker nie. Nou, die bottom line hierso is dat bekleierry is vir niemand lekker nie. Vooral vir die soort van buitestanders, maar wat naby is aan die partye wat beklei. Dit ek nou eendag aan die begin van die jaar vir iemand gesê, ek sien dit so, dit is, ons allemaal is kinders van ons skepper, nie? En nou beklei mense met mekaar oor die een of ander ding. En ek dink ons skepper hou nie daarvan nie. Net soos wat ons as ouers nie daarvan hou as ons kinders met mekaar beklei nie. Of soos wat jy nie daarvan hou as jou ouers beklei nie of toe jou ouers beklei het nie. En nog 'n sensitiewe onderwerp is natuurlik geloof. So ek sal liever nie daaroor uitbrei nie. Alhoewel dit iets is waaroor mense vreeslik graag stry en beklei. En op die ou einde aanbid ons allemaal dieselfde skepper, ek praat nou van God drie eenheid, die drie eenheid, ons wat ons self Christene noem, en dan word daar oor goed beklui, soos wat in die Bybel staan, of hoe jy ons skepper noem, en so aan. En dit gee 'n verskriklike mudslinging af. Nie net op sosiale media nie, maar andersins ook, van sosiale media af ook, onder families, tussen vriende, ensovoorts, ensovoorts. En ek dink, God verag dit. Hy, as hy kan, dan sal hy sy rug op te draai en het ignoreer. Seker soos wat ek vir my kinders sal sê, wil nie hoor wat het wie gedoen nie, leef net in vrede saam. En dit is nogal iets wat vir my bygebly het, van dat ek hierdie oneenigheid onder mense opgetel het, familielede wat nie oor die weg kom nie, of wat 'n skrip optel, of ander mense rondom jou in jou gemeenskap, of by die werk, of jou eie direkte familie, of wat het ook al mag wees.
So, dink 'n bietjie so daaraan volgende keer voordat jy so drasties wil standpunt inneem, want baie kere gaan dit nie oor wie is reg nie, dit gaan oor wat is reg. En wees dan die groter een en bly eerder net stil. Want op die einde van die dag is ons allemaal toch kinders van ons Skepper. So dit was maar 'n gedagte wat ek graag wou uitgesit het met, om met allemaal te deel, om toch twee keer te denk voordat jy woorde het met iemand of in 'n bekleierij ingaan, vooral waar ander mense dit kan sien, soos op 'n openbare platform. Nou ja. Dit is nou die bydra wat ek wou gemaak het vir vandag. Dan het ek nou lekker klompie nuwe musiek gespeel vandag op Radio Roepsein en ek kyk altyd na wat in die geskiedenis gebeur het op die dag en daar was 'n interessante een van Abraham Lincoln wat 'n patentreg verkry het om op 'n toestel om bote oor sandbanke op te lig. Nou, jy kan vir jouself dink dit moes seker 'n baie handige patent gewees het. En een van my algemene kennis vasvrae was, wat is Judas wat vir Jesus verraai het se van? En die antwoord volgens beeld waar ek die vraag kry, was sy van Iskariot. En ek het vanoggend op my uitsending gesê, ek het gedink, dit is Judas die Iskariot, maar dit is Judas Iskariot. En ek het net nooit besef, dit is sy van nie. En as ek nou dink aan die ander mense van die Bybel, dan kan ek my nie herinner aan een van hulle se vanne nie. Dis ook met my snaaks was, dat Iskariot toe nou op die einde Judas se vanne is. Miskien as jy beter weet, kan jy my vertel daarvan. En dan het ons van ons luisteraars wat deelneem en saamgesels, dit is altyd baie lekker. En in ons nuus gee ons gewone oorsig van nuus in Suid-Afrika en in Namibië, ons buurland, en dan iets internasionaal. Ons probeer ook gereeld om 'n voel goed insetsel te hê in ons nuus. En glo dit of jy wil of nie, maar dit is partykeer onmoontlik om iets ligs in die hande te kry wat sommer net goeie nuus is. So nuus bly maar nuus. Dit is maar meeste van die tyd goed wat nou nie so mooi is om te hoor nie en oorlog en moord en alles wat daarmee gepaard gaan. Maar vir die res van die tyd probeer ons positiwiteit en dinge wat mense laat glimlag inwerk in ons programme. Soos wat ek gister ook gesê het, is ek besig om onderhoude te doen met mense oor verskillende onderwerpe. So jy kan my nog steeds laat weet as daar iemand is of as jy self 'n radio onderhoud wil doen, ek bel jou en ek vra vir jou 'n paar vrae en ons gesels. Dan kan jy ook jouself 'n bietjie bemark en die luisteraars kan weer oor jou te wete kom, as jy daarin sou belangstel. So dit is regtig waar nou net in 'n netedop opgevat. Vandag 'n kort video, 'n kort saamgesels video. En ja, dan oorweeg ek dit om sê 2 of 3 dae in 'n week 'n YouTube video te doen. Dan hoef dit nou nie noodwendig dagliks te wees nie. Laat weet my wat jy dink en dan maak ek dalk so. Dan op 'n donderdag, nou al vir 'n hele geruime tyd, 'n donderdagoggend 9:45 op Radio Roepsein, in my tyd geleef so terloops, gesels ek met Henk Opperman. Hy is die DA raadslid en verteenwoordiger hier in Appington in die David Kruiper munisipaliteit. En dan gesels ons oor munisipale sake en gemeenskapsake en so aan. En Radio Roepsein en ek myself bevestig hiermee dat ons nie dat ons onafhanklik staan van die politikuste met wie ons gesels en dat dit bloot net is vir interessantheidsonthawe. Ons skaar nie onsself by 'n spesifieke politieke party nie. So, dink 'n bietjie daaraan voordat jy weer met mense beklei, dat ons almal wat onsself Christene noem, krap eintlik ons Skepper om, soos wat kinders wat beklei hulle ouers omkrap. Los dit as dit onnodig is. Dis meeste van die tyd onnodig. En dink daaroor dat dikwels is dit, gaan dit oor wat is reg in steede van wie is reg. So, daar staan ook in die Bybel, geseend sal die vredemakers wees.
Nou ja, dit is my video vir vandag. Jy moet 'n aangename aand verder hê en dan gesels ons binnekort weer.